al nou dieselfde. Voor jou is het net, jy is die enigste vrou in my lewe, I love you passionately. En achter jou rug vind jy uit, hulle laat enig iets anders wat 'n rok en 'n G-string dra, net so passionately. Hulle verkoop deesdae G-string onderbroeke vir mans. 'N man het nie 'n brein nie. Ongemaklike besigheid sou ek reken. En as hulle brein nie, dan weet ek presies waar dit sit. Of wonderlik as mens sit, sou ek dink. Ek het gedink Henk is anders. Voel wat ek is. Voel dit seker die hele tyd. Voel wat? Die G-string. Ek het Henk weggejaag. Ek het al sy klere goed by die venster uitgegooi, net so Sharon Stone met haar boyfriend het gemaak het in daai fliek Women of Passion. Baie lekker fliek daai. Toe val ek op my bed en huil myself aan die slaap net soos Madonna in Wet Steamy Nights. Balbonel kan presies net soos Jerry Lewis in Bongo in the Congo op maat van die musiek winde breek. Maar nie van hy getrek is nie. Toe dit laas nie driving doen, het sy ma se hele kar bekots. Nou maar, ek is laat. Nie let ek het vir julle twee hoef te sê nie, want ek is die baas. So klein meningsverskilletjie gehad, ek en Poppy. Oom kon ten minste net gebel het. Nou klink jy net soos Poppy. Oom kon ten minste net gebel het. Nee man, ek bedoel, ach los. Nes mens dink alles begin nou reg gaan, dan gebeur daar iets wat alles deur mekaar gooi. Wat het gebeur? Nie dat dit iets met jou te doen het nie, maar die Poppy se werk wil haar vir 3 dae kursus stuur, Durban toe. Dis lekker. Dis nie so lekker nie. Dis 'n dag af met die bus en 'n dag terug. Dis 5 dae wat sy gaan weg wees. Ek weet nie of ek met alles sal kan koop nie. Want die Poppy was al voorheen weg. As ek reg onthou vir langer as 'n week. Ja, want toe was daar ander vroue saam. Hierdie keer is sy die enigste vrou. Die ander is allemaal net mans. O, nou verstaan ek. Oom like het nie sy met so'n vrou alleen wees op 'n bus vol mans nie. Natuurlik like ek het nie. Want ek weet wat doen sulke mans op sulke trips. Hulle raak gesuip en dan gaat hulle met haar begin sukkel. Vertrou hom nie vir Antie Poppy nie. Natuurlik vertrou ek haar. Poppy is nie baie gelukkig met jou nie. Genade, nie eers die kans om haarself te verbeter nie. Die kursus beteken vir haar bevordering. Jaloers sou ek sê, omdat jy destyds gefeier is. Ella, dit het nou sweet blue bogger om jou uit te waai. Ek weet. Ek het kom shopping doen. Toe onthou ek dat ek iets vir Borsie wil sê. As ek mag, want hier is jy mos die baas. Hy is in die kombuis. Dankie. Hoe die arme Poppy dit met jou uithou. Ek dacht, jy werk en al die tyd sit jy in comics lees. Die tyd van die oggend is ons nie baie besig. Lees al liever 'n boek. Iets wat nie prentjies het nie. 'N Ordentlike boek, Trompie of so iets. Wat kom maak ma hier? Maar weet mos ek like dit nie as mama hier by die werk kom opcheck nie. Jou pa en ek is baie bekommerd dat jy nog nie 'n vaste noontjie het nie. Dis onnatuurlik. Dit het niks met niemand te doen. I beg your pardon. Al my vriende en kleinkinders. Dit raak vir my al hoe meer 'n verleentheid as ons daaroor praat. Hulle begin allerhande vra. Asseblief ma, moet ek my nou stuur aan ma se vriendinne? Onthou jy vir klein Katreintjie wat saam met jou op skool was? Ja, maar sy was glad nie so klein nie. Kon 'n dubbele skoolbank vol sit, het een keer daar vasgesit. Ma, Florie, gister in die apteek raak geloop. Sy sê Katreintjie is nou 'n gekwalifiseerde hairdresser. Terug uit Johannesburg werk by Hyper Hair en het heelwat gewig verloor. Maar is glo baie alleen. Ken nie meer iemand op die dorp nie. Okay. Ek kan raai wat ma aan Antie Florie in gedagte het. No thank you. Ek het vir haar gesê jy werk hier en dat Katreintjie jou gerus moet kom opsoek. Maar het wat gedoen? Die geselskap sal jou goed doen. Sover ek kan onthou, het sy 'n pragtige persoonlikheid. Jy en daai tabo is die hand op die blaas na my smaak. Dis al wat ek wou sê, bye. Katrein Koekemoer het in standaard 6 per ongeluk op tabo se marmot Wolly gaan sit. Op slag dood. Wolly was so plat, ons moes hom in 'n pizza box begrawe. Let bygones be bygones. En jy gedra vir jou, en dis nie lelik met haar nie. Ons het daar boude Goliath en Barabbas genoem, hoor jy nou? Is dit nou regtig nodig geweest dat jy vir Ella bel en al ons vuil wasgoed uitlag?
Wat se vuil was goed vir Kadel? Ons is susters. Susters bel mekaar. Ella is uitsaaistasie. Ella bedoel nie wat sy sê nie. Hoekom bedank jy nie? Dan kom werk jy hier in die winkel en dan hoef jy nooit weer op sulke kursusse goed te gaan. Ons is nou al 100 keer daaroor. En jy sit nie al jou eiers in een mandjie nie. My magtig frikadel, dis net vir 'n paar dae. Voor jy weet is ek weer terug. Pad is baie gevaarlik. Ek het nou mooi daaroor gedink en ek het klaar besluit. Of jy nou daarvan hou of nie, ek het vir jou retourkaartjie bespreek op die vliegtuig. Ek weet. Jy weet? Ja, dis die bus vol mans wat jou so vreeslik pla. Nie is die pad wat my pla. As jy maar hoor, dan was daar weer ongeluk. Ja, frikadel. Ek was self nie lus om in die bus te ry nie. Dus ek gou daar by Hannetjie van Nigel Travel in om vir my vliegtuigkaartjie te koop. Toe sê sy vir my, jy was net voor my daarin en jy het klaar een gekoop. Dankie. Maar nou het ek al voorbetaal. Ja, is jy nie 'n engel nie. Dankie. Die invitaat is aan die popie al seker op die vliegtuig. Sit lekker en relax met die gin en tonic. Ek glo nie. Om Frikke te maak, beloof dat sy niks anders behalwe vrugtesap sal drink nie. As dit Henk is, vertel ek om sy fortune. Hallo, Vetkoekpaleis. Met worsie. Ek sal net gaan kyk of hy beskikbaar is. Mag ek vra wie skakel? Dis 'n Katrein. Sefa, ek is op die levy. Ek haat dit as mans lieg. Hy kom. Hallo, is Worsie? Hallo, Katrein. Goed om jou. Ek glo nie jy sal my herken nie. Van jy my laaste sien het ek bietjie gewig opgetel en jy? Nee, bietjie verloor. Dis goed. Jy hou nogals van 'n man wat bietjie lyf het. Ja. Ek sal ook like om jou weer te sien. Hi, hier kom my baas. Hy hou nie daarvan as ek op die telefoon is nie. Dankie vir die bel. Bye. Nou, hoe moet sy voel? Man, dis my ma wat my cherry soek. Sy en Katrein se ma het gedink dit sal goed wees as ons weer mekaar sien. Dis sweet. Ek weet nou hoe dit voel om alleen in 'n flat te sit. Een aand en ek is al klaar so gefrustreerd. Jy bly al maande alleen. Jy moet soos 'n tydbom wees. En hier kom 'n aster uit. Betaal self soos 'n vetkoek op 'n skinkbord vir jou aan en jy jakka af. Ek weet ek is die laaste een wat moet praat, maar ag vadertjie tog, Katrein is net een te veel vrou vir my. Is sy oorgewig? Haar broer het een van haar braas opgesny en vir hom en Faitjie elkeen 'n skrampkeps gemaak. Julle nie werk nie. As ek my rug draai, dan staan en check julle. Is aan die poppie toe op die vliegtuig? Ja, landsieke impra. My sinnewees is klaar. Julle raak nie aan hierdie telefoon nie. Haar gesê sy moet bel as sy in die lughawe gebou is en as sy by die hotel aankom. To move it! Is jy as customers nie? Humor me, maak of jylle werk. Kom, dit gaan 'n baie lang 3 dae wees. Hi oom. Jy nie lus vir 'n lekker koue biertjie? Hoekom lyk oom so mislig? Want die poppie het mos gebel, sy het veilig by die lughawe aangekom en by die hotel en in haar kamer. Eet seker nou. Oor so 20 minute behoort sy terug te wees in haar kamer. Gaan ouma nou die hele tyd bel en check waar sy elke oomblik is? Nee, natuurlik nie. Maar jy verstaan nie. Ek en poppie het nie kinders nie. Ons het net vir mekaar. As sy iets moet oorkom, weet ek nie wat ek sal doen. Hoekom het oom nie kinders nie? O ja, ek het vergeet, oom het mos daai 2 klein operasietjies gehad. Ja, dis maar wat ek vir almal sê. Eintlik was dit 'n verdomde welding ongeluk. Waar? Ek wurg jou as jy dit vir enige iemand vertel. Weet dan die poppie dit? Natuurlik. Maar ek moes jou nou nooit hiervan gesê het nie. Hoeveel biere het oom al in? 11 of is dit 22? Wat het met jou te doen? Gee die bakkies se sleutels dat ek oom huis toe vat. Hoe jy sê ek kan nie bestuur nie. As a matter of fact. Ek bestuur op my beste as ek so paar rappe in het.
Ja, Tabo Nel het dit ook gesê na die nuwejaarspartie. Het klim op sy motorbike, nou het hy staal pen in sy been. Ag man, hy's 'n laitie. Nat agter die ore, kan nie hulle drank vat nie. Ek het al gesien hoe windgat ry hy met daai stofpoeper skooter van hom. Oom, ek weet dis die drank wat praat, maar ek sal dit verkies as die drank nie so van my vriend of sy motorbike praat nie. Gaan kyk jou bioscoop, maar los my. OK. Want dou is nie my skuld as oom ongeluk maak nie. Ek gaan van die poppie sê ek wil hom huis toe vat, toe raak oom aggressief en vreeslik harde gat. Ja, verlore argumente, nou wil jy stories aandra. Sit my drank asem ryk, dan hoor ek weer nie die einde af. Liewer huis toe gaan, voor ek regtig trek raak. Ons het ook vanoggend net gebel en gebel, Antieke vir Bobo vra. Ja. En toe dit 11:00 word, toe gaan kyk my ma. En soos ek gesê het, daar's niemand nie. Net die hekke wat gebreek is en dat die poppie se kar en hom Frik se bakkie wat net weg is. Ja, sy is nou na die polisie toe en daarna gaan sy by die hospitaal uitvind of hulle iets weet. Ja, Antie, ek dink ook dis beter as Antie dadelik terugvlieg. OK, Antie. My pa sal Antie by die lughawe kry. Hy's reeds weg. OK, moenie te veel worry nie. Bye-bye, Antie. Hoe kan jy vir haar sê om te veel te worry nie? Ek is naar van die worry. Ek ook. Want die poppie is hysteries. Sy sê, toe sy gisterand so 10:30 vir hom Frik gebel het om goodnight te sê en daar's nie antwoord nie. Toe los sy dit. Want toe dink sy is by een van sy pelle. Henk het presies dieselfde met my gedoen, toe sy al die tyd met daardie taartverpleegster. In haar flat, in haar bed, in haar arms, in haar... Boeboe! Dink jy aan niks anders as jouself nie? Sorry, maar ek gaan die hel op die oomblik. Anyway. Toe aan die poppie vanoggend 6:00 vir hom Frik bel om good morning te sê, en daar's weer nie antwoord nie. Toe bel sy vir oom Higu, Vis, Lappies en Tiger, om te hoor of hy by een van hulle oornag het. Toe weet sy onmiddellik dat daar groot fout is, toe hulle al vier sê ja, hy het daar geslaap. Mens kan mans nie vertrou nie. Kan hulle vir mekaar soos brommers om 'n pyp en pizza. Nee, sies man, ons werk hier met kos. Dis wat jou oom sou gesê het. Ek mis hom. Ek hoop hy's okay. Ek ook. Staan en klets julle alweer. Toe raak besig. Het gegoe welder bel, dan sal niemand niks weet nie. Is dit nou die tyd om hier aan te kom? In so 'n toestand? Hey, wie is julle om so met my te praat? Twee mense wat vir hom omgee, wat hulle siek staan en bekommer het omdat oom vermis is. Ons is skoonaar van Aliwari. O, net gou hierdie welder organis. So 'n klein probleempie met die hekke daar by my huis gehad. Ons weet. Julle weet? Wat? Dat die hekke gebreek is en dat oom se bakkie en dat poppie se kar net weg is. En dat oom nie by die huis geslaap het nie. Julle het dit nog vir niemand vertel nie. My ma het ons gesê. Jou ma? En ek het van die poppie gesê. Want die poppie? Sy is op pad terug, my pa het haar by die lughawe gaan haal. Hoekom? Moet sy al die pad van die lughawe af huis toe loop? Nee man, ek bedoel hoekom kom sy terug? Om uit te vind hoekom oom in die kar net verdwyn het. Wie is ek? En die kar is by die panelbeater. Hulle sou dit regmaak voor poppie terugkom. Wat het met die karre gebeur? Die vinnig by die driveway ingedraai en toe ek wil briek toe gly my voet tussen die klats en die briek in en stamp ek die hekke oop en ek ry agter poppie se kar in. Ek onthou iemand wat gisterand gesê het, as a matter of fact, ek bestuur op my beste as ek 'n paar happe in. Miskien is dit nie heeltemal waar. Dis totale rubbish. Net 'n stormdronk mens maak so helse ongeluk in sy eie driveway. Skade is nie so groot nie. Net poppie se taillights en bumper en my bonnet en grill. Ja, Frik Delport. Ek moet by die polisie uitvind dat jy jou roes in die selle moes afslaap. Hoe op aarde kry jy dit reg om gearresteer te word vir nalatig en dronk bestuur in jou eie driveway? Onthou my dat ek daai ooreiwerige buurman van my met sy nuwe selfoon goed gaan bliksel. Kom, ek vat jou huis toe.
Dan kan jy ten minste skeer en vars klere aantrek. Poppie is op pad. Het is dood. Het is mors dood. I'm a dead man walk. Nou, Rob. Stop. Ons maak so oor. Bye. Worsie. Jou oom sê hy sal nie vandag terugkom nie. Ons moet self sluit. Hy en Antie Poep het heel wat om oor te gesels. Sy breek het gaan eers paar bord en koppies in die kombuis. My ma het ook nie gewoond om die breekgoed stikken te gooi as sy kwaad word. Dis sê ek hoekom hulle het breekgoed noem. Ek sal graag iets van Henk wou breek. Iets wat van baie kostbaar is. Of miskien het dalk het 'n goeie knoop gee. Oh, ek weet nou presies hoe Lady Di moes voel. Ek haat dit as mense beklei. Ek weet nie. As mens nooit beklei nie, maak jy nooit op nie. En daai deel is die beste. Ek moet eers daaroor praat. Ek is so gefrustreerd, dit maak my mal. Sal jy en Henk ooit opmaak? Nee, is verby. It was good while it lasted. Hy is te jonk en onvolwasse vir my. Ons verhouding was baie fisies en plofbaar, net soos Julia Roberts en Tom Cruise in Rollercoaster Romance. En het die Tom ook in hy fliek sy Cherry gelos vir 'n oulike verpleegstertjie? Oulik? Wie het gesê die taart is oulik? Tabo, ja. Ons daar gestrand saam met Henk by die fliek gesien. Tabo het gesê, sy het 'n paar headlights soos 'n tourbus. En van agteraf lyk sy in die bus ook dieselfde. Hi, kan ek help? Borsie, herken jy my nie? Nee. Katrein! Vet. Nie meer nie. Dit was papi Vet. Maar 3 jaar se diet en baie oefeninge en 'n ongelooflike snydokter en dan 'n fraction of the woman I used to be. Ja, ek het nie geweet nie. Anders sou jy nie die telefoon so vinnig neergesit het nie. Ja, nee, dis net... Ach, toe maar. Let's face it, op school was ek akelig. Anyway, jy is nog net so cute soos altyd. Is het? Ja. Ek het laas week teruggekom van Johannesburg af, maar jy sien meer een siel wat ek ken in Nigel nie. Anyway, hoekom ek jou eindelijk in die hande wou kry? My nuwe werk, Hyper Hair, vier saterdag hulle 10de bestaansjaar met 'n formele bal in die Nigel stadsaal. En ek wil hê, jy moet my partner wees. Jy kan dans, nie? Ja. Kan ek dans? Ken al die moves. My ma het gesê, as al iemand is wat sal kan dans, is dit Apie en Ella se seun. Jou male was glo destyds hierdie ongelooflike danskappel. Ja, net so groot beker gewen. Nigel 1959 Grand Prix Cha-Cha-Cha Champions. Okay, dat is ons se skoen. Ek moet waai, net vinnig weggeglip terwyl my ma se perm sit. Dis hel om 'n hairdresser te wees. Na ure moet jy almal in die familie se hare verniet doen. Anyway, bel my weer. Bye. Hoe lyk Goliath en Barabbas nou? Baie oulik. Maak toe jou mond, jou tong hang op die grond. Ek gee jou my hele week se salaris as jy my voor Saterdag leer dans. Lyk maar die asterkie het iets in jou wakker gemaak. Ok, ek sal jou leer. Dankie. Vat my so. Vat, moet nie skaam wees nie. Sjoe, een man het so lang klas aan my gevat, ek krijg sommer 'n tinkel. Nie, maar jy dan gesê... Dis alraai. Ek het net nie besef, jy het so stewig gegrip nie. Oeh. Ach, ons kan nou begin, maar sê net asseblief my skouers so bietjie. Ek is so tens. Bietjie laar. Ja, daar. Oeh, dit voel so goed.
Yes. Nee, boeboe man, jy het my verkeerd verstaan, ek wil hê jy moet my leer dans. Ek gaan. Ek beloof ek gaan, worsman. Hey, kom hier, al twee van julle. Ek het iets geskryf wat ek vir Antie Poppy wil gee saam met hierdie bos blomme. Hoor 'n bietjie hier. Is daar fout tussen julle twee? Ek vertel julle twee bonger om. Eers kla oom omdat ons so baie klets en nou kla oom omdat ons dit nie doen nie. Worsie, wat het jy gedoen? Sy het my gevry. Net gevry. Ja, net gevry. Sommige hier in die winkel. Net daar achter die toonbank. Ek het jou gevry. Ek was miskien die trigger, maar toe die tyd vir hom eers vlamp, dit was soos 'n vloedgolf van passie, net soos Danny DeVito en Meryl Streep en dit die earth move for you too, darling. Hey, ons werk hier met kost. Wat wil oom vir ons lees? Nee, moed is nou nie meer reg. Lees, ons wil hoor. Een gedig vir Poppie. Vergewe my asseblief my pop, nooit weer in my lewe sal ek dop. Ek is regtig bitter spyt oor my simpele agterloosigheid. Ek het jou diep teleurgestel. Ek's jammer, ek moes jou bel. Drank, drank is 'n liderlike ding. Ek voel sommer lus om van die dak af te spring. Ek het per ongeluk teen jou kar gebots. Is ons huwelik nou op 'n rots? Ek het jou voor jou kollegas soos 'n fool laat voel, maar regtig skat, ek het dit nie bedoel. In my hart het ek diepe berou. Vergewe my asseblief, my vrou. Van Frikadel, jou man, lover en pel. Ek kry sommer 'n knop in my keel. So romanties. As ek aan die poepie was, vergewe ek oom dadelik en maak op. Kom jy, Frikadel? Hi, Antie Poppie. Is Antie Poppie nog kwaad vir hom, Frik? Ja, Worsie. Dit is vir jou. Sit daar op die tafel. Jy verwag toch nie, ek moet gaan inkopies doen met dit in my handen? Nee, ons het eers net hier. Ek is nou terug. Gaan net gou vir Antie Poppie 'n paar nuwe borde en koppies koop. Julle gedra julle hier in die winkel. Kom jy? Poppie loop oordentlik. Moenie weer begin nie. Het gehoor wat sê om Frik?